Af met briljante nuus dan, soos geen hakplekke in die verkeer op hierdie donderdagochtend nie. Ek hoop het bly so vir die rest van die donderdag. Hoekom nou nie? Kom ons kyk of ons dit kan regkry. Ek is later vanmiddag weer in jou geselskap met die verkeer. Mooi bly.